Goeiemôre en baie welkom aan elkeen op hierdie goeie Vrydag. U sien 'n baie ongewone leë liturgiese ruim sonder enige versierings, want dit sou nie pas hier waar ons vandag die Here Jesus se diepste vernedering en sy diepste lyding herdenk nie. Enige keer wanneer ons as gemeente by mekaar kom, probeer ons om die Bybel, die teks en die konteks waarbinne ons dit moet verstaan, by mekaar uitbring. En vandag sal ons heeltemal blind wees, as ons nie agterkom dat Paasfees net mooi binne in die grendeltyd val nie. Paasfees 2020 word by die huis gevier en dit is min of meer hoe ons gelyk het die afgelope tyd, hoe baie mense lyk op enige openbare plek. Kom ons begin vanoggend ons diens met 'n belydenis en 'n verklaring wat ek kry in Openbaring 5. Aan hom wat op die troon sit en aan die lam, behoort die lof en die eer, die heerlikheid en die krag, tot in alle ewigheid. Liewe gemeente, ek groet julle ook in die naam van die Here en die woorde soos wat Johannes in die Openbaring die sewe gemeentes gegroet het. Genade en vrede van hom wat is en wat was en wat kom. En van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het, die heerser oor die konings van die wêreld. God groet en ons antwoord vanoggend nie met 'n loflied nie, maar ek lees vir ons 'n lydensgedig voor, 'n gedig van Isaac de Villiers, en ek kry dit in die liedboek nommer 378. Jesus Christus, Heiland, Heer, man van smart en lyding, U daal van die hemel neer, sterf vir ons bevryding. In die gees sien ons U kruis, buite kan die mure, eensaam lei U, wreed verguis, in die droewe ure. In geloof wil ons oordink, al die spot en laster, hamerhoue wat weer klink, spyker U al vaster. Om ons te verlos, bevry, sterf U pynlik stadig, ons skuld het U dood gekos, U was ons genadig. Jesus, ek moet ook my kruis opneem al my dae, U volg na die Vaderhuis met my vrees en vraag. Help my Heer, versterk my wil, rig my swakke tree, help my hier my taak vervul, rig my op U weë. Ons skriflesing vir oggend is 'n paar gedeeltes uit die boek Handelinge. Ek het 'n paar gedeeltes gekies uit die preke en die toesprake in Handelinge. Die eerste daarvan is Handelinge 2 van vers 22 tot 24. Kom ons bid hier saam. Dankie Here vir Paasfees, dankie vir Goeie Vrydag. Dankie dat ons 'n oomblik kan stil staan by die kruis, dat ons ons gedagtes kan bepaal by U Seun se diepste lyding. Ons bid dat U ons vanoggend sal aanspreek, dat U ons sal troos, dat ons sal bemoedig, dat U ons perspektief en hoop sal gee. Seën ons nou as ons U woord saam lees. In Jesus Christus se naam. Amen. Die eerste gedeelte wat ons saam lees, Handelinge 2 vers 22.
Dit is Petrus wat met die mense praat, die hele skare wat by mekaar gekom het op daardie Pinksterdag. Hulle die geluid van die rukwind gehoor en die vuurtonge gesien. En daar het 'n klomp mense nader gestroom en in Petrus spreek hulle toe. Israeliete, luister na hierdie woorde. God het Jesus van Nazareth aan julle bekend gestel deur kragtige dade. Die wonders en tekens wat God hom by julle laat doen het. Daarvan weet julle self. God het besluit en dit vooruit bepaal om hom aan julle uit te lewer. En julle het hom aan die heiden deur die heidene aan die kruis laat spyker en hom doodgemaak. Maar God het hom van die smarte van die dood verlos en hom uit die dood uit laat opstaan. Dit was immers vir die dood onmoontlik om hom gevange te hou. Ons sien in hierdie gedeelte hoe dat die kruisiging en die opstanding onlosmaaklik by mekaar hoort. En daarom doen ons ook ons twee dienste oor Paasnaweek, eintlik as 'n eenheid, en ek wil hier so lank al uitnooi om Sondag terug te kom, sodat ons hierdie diens wat ons so halfklaar gaan los vandag, Sondag, te kom klaarmaak. Ek het gedink na hierdie skrifgedeelte wil ek in die ander preke en toesprake in handelinge wil ek net lees oor die kruisiging, dis toch goeie vrydag vandag. En hoe verder ek gaan, hoe meer het ek agtergekom, is onmoontlik. Is onmoontlik om oor die kruis te praat, sonder om ook oor die opstanding te praat, want die Bybel doen dit nie. Jy sal hoor in handelinge, telkens word daar in die selle asem oor die kruisiging en die opstanding gepraat. Ons blaai na handelinge 3 toe, vers 13, Dit is na die genesing van die verlamde man, dan is daar skare wat by mekaar kom daar, naby in die tempel, in die pilaargang van Salomo, en Petrus en Johannes praat met die skare. Vers 13, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jacob, die God van ons voorvaders, het aan Jesus, sy dienaar, goddelike eer gegee. Julle het hom uitgelewer, en hom voor Pilatus verwerp, toe hy beslis het, dat hy vrygelaat moes word. Hy was heilig en opreg, maar julle het hom verwerp, en gevra dat daar vir julle een moordenaar begenadig moet word. So het julle hom, die leidsman na die lewe toe, doodgemaak. Maar God het hom uit die dood opgewek, en daarvan is ons getuies. Dan die volgende hoofstuk, is die apostels voor die Joodse raad, Petrus en Johannes, want die Joodse raad het agtergekom, hier is nou een groot samedromming van mense, en hulle laat vang die apostels. Handelinge 4 vers 8, toe het Petrus vol van die Heilige Gees vir hulle gesê, raadslede van die volk en familiehoofde, julle verhoor ons vandag oor 'n weldaad aan 'n siek man en oor hoe hy gesond gemaak is. Julle almal en die hele volk Israel moet weet dat dit in die naam van Jesus Christus van Nazareth is, dat hy hier gesond voor julle staan. Die Jesus vir wie julle gekruisig het, maar wat God uit die dood opgewek het. Hy is die klip wat deur julle die bouwers afgekeer is, juist hy het die belangrikste klip in die gebou geword. En dan in Handelinge 5, is die apostels weer een keer voor die Joodse raad, en ons lees daar vers 29. Petrus en die ander apostels het geantwoord, een mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Die God van ons voorvaders het Jesus uit die dood opgewek, nadat julle hom vermoor het, deur hom aan die kruis te hang. God het hom verhoog tot leidsman en verlosser aan sy regterhand, sodat hy Israel tot bekering kan bring en hulle sondes kan vergewe. En ons is getuies hiervan, ons en die Heilige Gees wat deur God gegee is aan die wat aan hom gehoorsaam is. En dan Handelinge 7 is die verhaal van Stefanus, een van die 7. En dan lees ons Handelinge 7 vers 51, julle hardkoppiges,
Julle is heidens in julle harte. Julle is doof vir die woord van God. Julle weerstaan altyd die Heilige Gees. Soos julle voorvaders gemaak het, maak julle ook. Was daar ooit 'n profeet wat nie deur julle voorvaders vervolg is nie? Hulle het Godse boodskappers doodgemaak wat lank tevore die koms van die regverdige aangekondig het. Nou het julle self die regverdige verraai en vermoor. Julle is die mense wat deur bemiddeling van engele die wet van God ontvang het en tog het julle dit nie gehoorsaam nie. Nou hierdie eerste paar aanhalings gebeur alles in Jerusalem en dan breek die vervolging van Christene uit na die dood van Stefanus en die volgende wat ons dan van lees is in die provinsie Samaria in Cornelius die kaptein in die Italiese regiment se huis. Petrus praat met Cornelius en met al die mense wat saam met hom in die huis is. Handelinge 10 vers 39. Ons is getuies van alles wat hy in die Joodse land en in Jerusalem gedoen het. Hulle het hom doodgemaak deur hom aan die kruis te hang. Maar God het hom op die derde dag uit die dood opgewek en hom laat verskyn, nie aan die hele volk nie, maar net aan ons vir wie God reeds gekies het om getuies daarvan te wees. Ons wat na sy opstanding uit die dood saam met hom geëet en gedrink het. En dan die laaste twee kort gedeeltes wat ons saam lees is dan die een op 'n sendingreis Paulus en Barnabas, ons lees in Handelinge 13 dat hulle in Antiochië in Pisidie gekom het en dan lees ons Handelinge 13 vers 27. Die inwoners van Jerusalem en hulle leiers het vir Jesus nie erken nie. Deur hom te veroordeel het hulle die uitsprake van die profete wat elke Sabbatdag voorgelees word in vervulling laat gaan. En alhoewel hulle geen grond vir die doodstraf kon kry nie, het hulle tog vir Pilatus gevra om Jesus om die lewe te bring. Nadat hulle aan Jesus alles gedoen het wat van hom in die skrif geskrywe staan, is hy van die kruis afgehaal en begrawe. Maar God het hom uit die dood opgewek. Hy het in die loop van baie dae aan mense verskyn wat saam met hom van Galilea af na Jerusalem toe gegaan het. Hierdie mense is nou sy getuies by die volk. En dan 'n laaste vers, Handelinge 26. Daar is Paulus reeds in die tronk. Hy is 'n gevangene, maar hy kry kans om met koning Agrippa en Bernice te praat. Ek lees net Handelinge 26 vers 23. Die Christus moes ly en die eerste wees wat uit die dood opstaan. Daardeur sou hy die lig aan die Jode en aan die heidenasies bring. So dis baie duidelik die kerninhoud van die evangelie. Die kerninhoud van die apostelse verkondiging keer op keer is die paasgebeure, die kruisiging en die opstanding van Jesus. Die Verenigde Nasies se sekretaris-generaal het hierdie wêreldwye gesondheidskrisis van vandag as die grootste wêreldkrisis sedert die Tweede Wêreldoorlog bestempel. Daarom het ek dit goed gedink om 'n bietjie te gaan leen by 'n teoloog wat self sê dat sy eie geloof en sy teologie gebore is in daardie omstandighede waar die geluide van bomwerpers die agtergrond was, die reuk van kruit en dood die agtergrond was. Daar tussen die doringdrade in 'n krygsgevangenekamp aan die einde van die Tweede Wêreldoorlog. As die sekretaris-generaal sê dat hierdie tyd op 'n manier vergelyk kan word met die Tweede Wêreldoorlog, dan
is het ook voor ons iets werd om te denken oor die omstandighede van daardie tydperk. Die laatste jaar van die oorlog en die eerste paar jaar daarna was voor een groot deel van die wereld een absolute katastrofe. Dit was een tijd van dood in bijna elke familie. Tijd van verminking. Fysische, emotionele, geestelike letsels. Een tijd van ongekende pijn, ontreddering, vraag oor die sinvolheid van die lewe. Het was een tijd van ontnuchtering. Die mensdom was ontnuchter met die mensdom, oor wat die mens is, oor wat die mens in staat is om aan een medemens te doen. Oor wat die mens aangevang het met die aarde. Het was een tijd van armoede, van economische ineenstorting. Het was een tijd wat baie skrywers opgehou skryf het. Maar waar die digters en filosofe wat nog die moed gehad het om iets te skryf, baie geskryf het oor die sinloosheid en die absurditeit van ons bestaan as mense. Het was ook een krisistijd vir die kerk en vir geloof. Want eeuwe ouwe maniere van glo, eeuwe ouwe maniere van kerk wees, het doodgewoon uit mekaar uitgeval. Gelowig is het gedink, hulle verstaan iets van God, van Godse beskikking, van sy sorg, sy bewaring, sy liefde, sy plan met die mensdom. En daar in die puin van die Tweede Wereldoorlog moes hulle vir mekaar kyk en erken, ons weet nie meer nie. Dit wat ons gedink het ons verstaan, verstaan ons nie meer nie. Nuwe omstandighede het nuwe vrae na vore geroep. Daar was 'n geslag gelowiges wat eintlik van vooraf moes begin om geloof te definieer, om kerkwees te definieer, om die hoop wat nog in gelowiges lewe te definieer. Hulle moes van vooraf begin om te probeer om te verstaan wie God is. In die tydperk voor die wêreldoorlog het mense maklik gepraat oor God. En hulle het vooral gepraat oor die God wat homself openbaar en oor alles wat ons wel kan weet van God. Na die oorlog het hulle baie minder oor God gesê, baie meer beskeie oor God gepraat en meer gepraat daaroor dat God ook die verborge God is. Dat ons nie naastenby alles van God weet nie. Ken jy daardie vers in Spreuke? Die eer van God lê in wat hy verborge hou. Koning se eer lê in wat hulle aan die lig bring. Spreuke 25 vers 2. God openbaar hom, maar terselfdertyd verberg God hom ook. Daar is baie wat ons nie van God verstaan nie. En hierdie omstandighede herinner ons daaraan, ons moenie so voortvarend wees, wanneer ons oor God praat nie. Ons moenie maak asof ons hom en sy wee en sy plan alles kan begryp en het alles kan uitlê nie. Dis goeie Vrydag, so kom ons gaan terug na die kruisiging toe. En ek wil graag 3 moontlikhede vir jou noem oor hoe ons na die kruis kan kyk en op watter manier ons kan probeer om die kruisiging te verstaan. En ek wil vra dat jy saam met my dink en ook die konteks in ag neem, die dae waarin ons lewe in ag neem en saam dink oor watter een van hierdie 3 dalk vandag die belangrikste is. Die eerste een dat Jesus se kruis 'n voorbeeld is. 'N voorbeeld van opoffering ter wille van die wat jy liefhet, 'n voorbeeld van onselfsugtigheid, 'n voorbeeld van selfvernedering,
'n voorbeeld daarvan om iemand anders se belange bo jou eie te stel? 'N Mens kan hier dink aan daardie wonderlike Christuslied in Efesiërs 2 vers 5 begin en sê dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Sy gesindheid en sy optrede dien as voorbeeld vir hoe ons gesindheid en ons optrede behoort te wees. Mens kan ook dink aan Johannes 13. Aan die einde van die voetwassing het Jesus vir sy disippels gesê, ek het nou vir julle voorbeeld gestel, ek het julle voete gewas. En as ek wat julle Here en Meester is julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. En die voetwassing gaan ook oor die kruisiging, want Jesus het vir Petrus gesê, toe Petrus nie wou toelaat dat hy sy voete was nie, Petrus, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Deur die kruisiging sou Petrus aan hom deel kry. Maar goed, die kruis as 'n voorbeeld, 'n navolgingswaardige voorbeeld. Die tweede moontlikheid is dat dit by die kruis gaan oor die mens, die mens se grootste probleem, naamlik sonde, die mens se nood, omdat hy hom nie self kan verlos van sy sonde nie, en dan oor God, wat intree en verlossing bewerk. Die Seun van God is gekruisig, sodat hy Israel tot bekering kon bring en hulle sondes kon vergewe. Dis wat Petrus gesê het voor die Joodse raad in Handelinge 5 vers 31. In Handelinge 4 het hy vir die Joodse raad gesê, nadat hy oor die kruis en die opstanding praat, het hy gesê, hy bring verlossing en niemand anders nie. En in Handelinge 2 op die Pinksterdag het daar die groot skare, toe die apostels klaar gepraat het, toe hulle sprakeloos eintlik en hulle sê, broers, wat moet ons doen? Toe sê hulle, doen vier goed, bekeer jou, laat jou doop, God sal jou vergewe en jy sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Dieselfde gedagte dat het by die kruisiging gaan oor sonde en die verlossing van sonde, dis wat Paulus en Barnabas ook in Antiochië en Pisidie verkondig. Sê dit wat aan julle verkondig word, is die vergewing van sonde deur hom, deur Jesus, sodat elkeen wat glo deur hom vrygespreek word van alle sonde. Deur die kruis bring God 'n nuwe verlossingsweg en bring hy 'n oplossing vir die mens se groot probleem van sonde en verlorenheid. So dit is die tweede moontlikheid. Die kruis as die plek waar vergifnis bewerk word. Dan die derde moontlikheid is dat die kruis ons help om iets van die wese van God self te verstaan. Iets van die drie eenheid, iets van die verhouding tussen die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Jürgen Moltmann, en tussen hakkies, hy is die teoloog by wie ek gaan leen, die teoloog wat sê sy eie geloof en sy teologie is gebore daar tussen die doringdrade van 'n krygsgevangene kamp aan die einde van die wêreldoorlog. Moltmann sê, jy kan nie God abstrak verstaan nie. Dit maak nie sin nie, dit help niemand om oor 'n abstrakte God te praat nie. As jy sinvol oor God wil dink en oor God wil praat, moet jy by die konkrete gebeurtenisse in regte mense se regte lewens begin. In sy geval het dit beteken daar waar mense treur oor 'n klomp familie en vriende wat dood is in die oorlog. Daar waar mense saamleef met armoede en met verminking aan die einde van die oorlog. Daar waar mense die vraag vra, waar was God toe hierdie katastrofe
oor ons gekom het. Die vraag oor God is nie abstracte vraag nie. En daarom kan jy die vraag ook net antwoord uit konkrete omstandighede. Daarom het hy gesê, as jy hoop om iets van God te verstaan, as jy hoop om iets te verstaan van wie God is, begin by die kruis. En as ons iets wil verstaan oor ons dag, 18.000 sterftes in Italië, en daar is seker baie meer wat nog gaan gebeur, 70.000 mense wereldwijd dood, dalk gaan op die ouend 2% van die wereldbevolking sterf as gevolg van COVID-19. En as ons by hierdie konkrete situasie van leiding, van verlies in baie huise begin, sê hy, as jy hoop om iets van God te verstaan, begin by die kruis. Die onsigbare God het homself sigbaar gemaak aan die kruis waar Jesus van Nazareth, die Seun van God, gekruisig is. Die onsigbare God het homself sigbaar gemaak aan die kruis. My aanvoeling oor hierdie drie moontlikhede is dat nommer drie dalk in hierdie dag die belangrikste is. Met ander woorde, wat leer ons van God self ken by die kruisiging? Wie is hierdie Jesus wat vrywillig sy lewe aflê? Wie is hierdie Jesus wat vrywillig Jerusalem toe gaan? Wat eintlik oop oë in 'n struik inloop? Baie mense waarsku hom, maar hy is doelgerig op pad Jerusalem toe en hy berei sy disippels voor op sy eie lyding. Wie is hierdie Jesus? Wie is die Vader wat sy seun stuur met die uitdruklike doel om te ly en te sterf? Wie is die Gees wat die wêreld verander deur hierdie gruisame gebeurtenis? Een paar gedagtes van my kant af om jou gedagtes te prikkel, om verder te dink oor wie God is, wat die wese van God is, wat ons iets van leer ken by die kruis. God is die God wat ly. Jesus is God. En hy sterf op die akeligste manier denkbaar. Moltmann, sy een boek, sy titel is Die gekruisigde God. Het laat die mens amper terugdeins as jy dit die eerste keer hoor. Die gekruisigde God. God wat ly. Dis wie God is. Hy is die God wat ly. God skrik nie verleiding nie, God skrik nie verleiding op aarde nie, hy stuur sy seun na die kruis toe, Jesus gaan doelbewus na die kruis toe, God skrik nie en hy vlug ook nie weg vir krisis en katastrofe nie, maar binne in die krisis en binne in die katastrofe sien ons vir God aan die werk. Ons leer God ken as 'n God wat teenwoordig is in lyding. Die wêreld is vol lyding. En as dit die keer my beurt is om te ly, en ek wonder hoekom antwoord hy my nie, en waar is God as ek so swaar kry, weet dit, God is net hier. God is hier. Lyding is eintlik sy spesialiteitsgebied. En wanneer ek ly, is God op 'n baie besonderse manier reg langs my teenwoordig. Ons leer 'n God van paradokse ken.
een God wat uit die meest hopeloze situatie, namelijk die dood, eerloze, pijnlijke dood van sy seun, wat op daardie hopeloze situatie sy koninkryk bou. Jy leer 'n oorwinnaar aan die kruis ken. Iemand wat sy lot in sy eie hande het, wat nie 'n slagoffer van mense, van 'n woedende skare of van 'n Pontius Pilatus is nie, maar iemand wat weet wat sy missie is en wat hy gekom het om te doen en wat terwyl hy gekruisig word, ook nog die besorgdes oor die lot van Maria, nog besorgdes oor die soldate wat hom kruisig. Ons leer God ken, wat ook eensaamheid ken. Een God wat in die volmaakte gemeenskap van die drie eenheid bestaan, maar aan die kruis leer ons een God ken, een vader wat sy rug draai op sy seun, en die seun wat die sonde van die mensdom wegdra, en wat desperaat uitroep, my God, waarom het u my verlaat? Een God wat verlatenheid en eensaamheid ken. Die katechismus leed het op een mooie manier uit, Hy sê, dit gebeur so dat ek en jy nooit, ooit, deur God verlaat sal word nie. Aan die kruis leer ons God op 'n baie besonderse manier ken, en ek wil jou mooi vra, as ons nou hier klaar is, bly nog vir so 'n paar minute sit. Bly net in stilte sit en dink, Dink oor die kruis, dink oor God. Probeer vir jouself uitwerk, wat verstaan ek van die Vader hier by die kruis? Wat verstaan ek van Jesus hier by die kruis? Wat verstaan ek van die Heilige Gees? Wat verstaan ek van die wese van die drie enige God? Ons sluit af, nie met die seun soos gewoonlik nie, maar weer met 'n gedig, 'n stukkie van 'n gedig, ek kry dit in die liedboek, nommer 386 vers 2. Aan die kruis het u geroep in u sterwensleiding, en die roep, dit is volbring, is die goeie tyding. U was vir 'n sondaar borg, wat langs u gesterf het, Neem my in u liefdesorg, dink aan my ook, Here.